Eefdra, 'n algemene vermaakskanaal wat telenovelas en dramareekse uit Turkye, Indië en Asië aanbied, lanseer 'n nuwe reeks, Marianne. Dit is 'n Franse misdaaddrama wat op die kanaal vanaf 1 Maart om 19:00 uitgesaai word. Opsomming vir Marianne. Bekend as Marianne One of Akind of Jette Marianne, volg die reeks Marianne Vauban, 'n hoogs onkonvensionele en uitgesproke ondersoekregter wat in Toulon gebaseer is. Marianne los komplekse, dikwels bizarre misdade op saam met kaptein Rappel Pastor en haar loyale hofklerk, Yves Margit. Dekade oue koue saak rondom die moord op 'n prostituut staan sentraal in die intrige. Marianne het die slagoffer se seun, Zachary, beloof dat sy die moordenaar sal vind. In seisoen 1 neem sy die begaafde tiener onder haar vlerk terwyl sy werk om die amptelik geslote ondersoek te heropen. Die reeks het vir die eerste keer in Augustus 2022 in Switserland uitgesaai, gevolg deur België en op France 2 in September 2022. Dit speel Marilou Berry as Marianne Vauban, Alexandre Steiger as Rappel Pastor, Stephane Pezerat as Yves en Alka Balber as Selma. Die eerste seisoen bestaan uit 6 episodes, elk met 'n duur van 52 minute. 'N Tweede seisoen is ook vervaardig met verfilming wat na Marseille verskuif het. In ander ontwikkelinge het Media Investments aangekondig dat hulle Kelders van Geheime na 2 seisoene sal kanselleer met die reeks wat in Augustus 2026 sal afsluit. Ander programme wat binnekort eindig, sluit in House of Zwide, Smoke Mirrors en Skandal.